Goeiedag aan julle tieners. En ek weet julle is nou weer op die vooraan van 'n nuwe kwartaal en dit is die laaste deel van die jaar. En as jy in matriek is, dan is dit regtig die laaste fase van jou skooljaar wat nou vir jou aangebreek het. En ek hoop dat Heilige Gees jou verlede week lekker kon bedien, dat jy nie moedeloos is nie en dat jy nie jou morsdood bekommer oor die toekoms nie. Situasies en omstandighede lyk baie anders as wat ons in ons lewens gedroom het, dit gaan lyk. Maar ten minste weet ons nou wat doen 'n pandemie aan 'n land en ten minste weet ons wat doen hierdie plundering of hierdie looting aan 'n land. En dit maak dat 'n mens regtig in jou gees en in jou hart super bekommerd kan raak. En dat ons laaste week werklik kon luister en hoor dat ons ons oog op die Here Jesus Christus gevestig moet hou. Nou vandag wil ek graag verder met julle praat rondom gebed. En ons het nou al 'n hele paar dinge rondom gebed vir mekaar gesê. En ek gaan net so 'n enkele verse lees uit Nehemia. Dit sluit aan by ons weeklikse podcast en ek wil jou ook sommer aanmoedig as 'n tiener met die grootste gemak. Dit vat maar 4 tot 5 megabyte op jou foon om ons podcast te luister wat ons elke dag uitstuur in die gemeente in. En in die afgelope week het ons kon reis in die boek Nehemia oor hoe dat Nehemia hierdie moeilike omstandighede van sy dag hanteer het. En een van die dinge wat uitstaan in die boek Nehemia is dat hy ook 'n gebedsman was. En kom ek lees vir jou 'n paar verse rondom dit om dit sommer net vir jou te onderstreep. En dan gaan ons vandag sommer net 'n paar gedagtes met mekaar wissel rondom gebed, soos wat ons 2 weke gelede vir mekaar kon sê. In die 20ste jaar van Artasasta, hy was die koning van die Mede en Perse, wat die Babiloniërs omver gegooi het, en toe word hulle die heersende ryk, en Artasasta was een van hulle konings. Ganani, een van my broers, het my saam met ander persone uit Juda kom besoek. So daai weet ons dat Nehemia was in die hoofstad Susan, en hy was nog nie terug na die ballingskap nie, dit was eintlik 'n hele klompie jare nadat die koning van die Mede en Perse hulle teruggestuur het Juda toe, maar om een of ander rede was Nehemia nie terug nie, hy het daar agter gebly, hy was die koning se skinker, en dan 'n klompie jare later kom van daai ballinge wat terug is na Jerusalem toe, kom toe terug, en dan vertel hulle vir Nehemia, hoe gaan dit in Jerusalem? Toe hy vir hulle vra, hoe gaan dit met die Jode wat die ballingskap oorleef het en oor die omstandighede in Jerusalem, het hulle my geantwoord. Dit gaan nie goed met die mense wat daar agtergebly het nie. In die provinsie Juda is daar groot ellendes en bespotting. Jerusalem se mure lê om en die stadspoorte is met vuur vernietig. Toe ek dit hoor, het ek gaan sit en huil. Vir dae aan een het ek getreur, gevas en tot die God van die hemel gebid. En dan 2 keer in daai gebed sê hy, Here, hoor ons gebed. En nadat die koning met hom gepraat het, staan daar in hoofstuk 2 vers 4, ek bid toe tot die God van die hemel en toe eers antwoord ek die koning. Dis amper soos ons praat in Afrikaans van 'n skietgebedjie wat hy opgestuur het. En dit was eintlik soos 'n skietgebed wat hy opgestuur het toe die koning vir hom vra, "Maar Nehemia, hoekom lyk jy so teneergedruk? Hoekom is jy so onrustig in jou gees?" En toe bid hy skielik tot die Here. As 'n mens verder in die boek Nehemia lees, dan kyk, sien 'n mens dat Nehemia was regtig 'n gebedspersoon. En 2 weke gelede het ons gepraat oor die tema, verras Jesus met jou gebed. En ek wil vandag graag daarmee voortgaan. Om te sê, een van die dinge waarmee ons die geesteswêreld kan verras met ons gebede, is wanneer ons besef, God is nie ver nie, maar God is naby. Die tweede ding, as ek nie net aan mekaar self praat en ek luister nooit wat die Here sê nie. En die derde ding is, as ek net heeltyd vra. Partykeer is ons gebede so eentonig. Ons sê en ons bid dieselfde goed oor en oor en oor. En ons kon vir mekaar sê, maar daar is praktiese dinge wat jy kan doen om jou gebedslewe 'n bietjie in te kleur en eintlik vir Jesus te verras met die dinge waaroor ons bid. Ons het gepraat van 'n aktuële of 'n koerant gebed. Dit beteken ons bid oor aktuële sake. En waar is 'n beter voorbeeld nou as die situasie waarin ons nou bevind in ons land en waarin jy jou nou bevind as 'n tiener om nou terug te gaan skool toe? Die tweede ding wat ons mekaar gesê het, jy kan die 'n vriendskapsgebed, dit is wanneer jy 'n behoefte van 'n vriend of 'n vriendin van jou hoor en jy bid daaroor. Ek dink ons verras vir Jesus, want dit gaan nie oor jou nie. En dan die derde belangrike ding is dat ons gesê het ons bid die Bybel. Wanneer jy die Bybel lees
En dit is die manier waarop Heilige Gees met my en jou praat en dan hoor ons en vra ons Heilige Gees, wat sê u vir my? Wat vra u van my? En dan praat ek met hom terug daaroor vanuit my lewe uit. En dis maniere waarop ons ek wil sê die Here Jesus kan verras omdat ons gebed nie self gerig is nie, maar gerig is op ander. Gerig is op ons omstandighede. Vandag se gebed is 'n baie interessante gebed wat ons kry in Nehemia. En dit is 'n gebed wat sê, Here, ek hoor en nou is ek tot u beskikking. Gebruik my. En dis presies wat in hierdie storie gebeur. Hy hoor van die omstandighede in Jerusalem en hy gaan bid. En toe hy bid, weet ek, het Heilige Gees met hom gepraat en vir hom gesê, Nehemia, ek wil hê dat jy met Jerusalem toe gaan. Jy moet my hande en my stem en my voete daar gaan wees en jy moet 'n plan daar op die grond neersit om die mure om Jerusalem te herbou en die stadspoorte weer in te sit op hulle plekke. En Nehemia was tot beskikking van die Here. Carlos Ortiz vertel hierdie storie van dat hy eendag 'n weduwee se seun wou opwek uit die dood uit. En dit was daar by die begraafplaas al, toe die kus al daar by die leë graf was. Hy sê terwyl hy so bid en vir die Here vra om daai seun op te wek, toe praat Heilige Gees met hom en sê: "Weet jy wat, Carlos? Die ma van hierdie seun het nie genoeg geld om vir hierdie begrafnisdiens te betaal nie. Maak oop jou beursie en help haar met die kostes van hierdie begrafnis." Wat wil dit vir ons sê? Gebed is nie baie keer ek gooi net 'n behoefte na die Here toe nie. Ek gooi net 'n behoefte na die Here toe nie en verwag hy moet nou iets doen nie. Partykeer wanneer ek en jy bid oor 'n saak, dan vra die Here, "Maar is jy beskikbaar? Kan ek jou gebruik as deel van die oplossing van dit waarvoor jy nou bid?" En dis presies wat ons hier in Nehemia kry. Ek wil dit noem 'n vertel en antwoord gebed. En daar's twee belangrike dinge wat hier belangrik is. En dit is Nehemia was erg besorg oor die situasie in Jerusalem. En wanneer ek en jy bid vir 'n vriend of 'n vriendin, wanneer ons bid vir 'n aktuële saak, wanneer ons byvoorbeeld bid van Here dat ons nie moet negatief raak nie, maar dat ek my oog op U gevestig moet hou en dat ek moet weet, Here, U is die een wat ons in hierdie omstandighede kan help, ons moet U eerste in gedagte hou. Wanneer ek dit leef en uitleef, dan is ek eintlik tot beskikking van die Here. Ek bid nou daarvoor, maar ek is ook tot sy beskikking. En daarom was Nehemia eerstens besorg. So ek en jy moet in ons gebedslewe oor ons land, ons stad, jou skool, jou omstandighede waarin jou vriende en vriendinne, jy moet 'n besorgdheid hê. Jy moet 'n stuk empatie hê, jy moet ook 'n stuk simpatie hê met mense in hierdie situasie. Dan sê Here, "Maar wat wil U hê moet ek doen?" En ek wil jou sommer net vandag daaraan herinner dat moenie jouself as 'n jong mens gering ag nie. Daar's baie ongelooflike, fantastiese projekte wat in hierdie wêreld begin is deur jong mense wat gehoor het en wat vir God gesê het, ek is tot u beskikking. By baie skole is daar baie inisiatiewe wat begin het rondom die lewering van komberse of kos of kosprodukte vir mense in kinderhuise of vir hulpbehoewende mense of vir mense wat in 'n shelter moet oornag, wat op straat is andersins. Dit het begin by kinders, begin by jong mense wat na 'n onderwyser of na hoof toe gaan en sê, "Meneer, kan ons nie iets doen nie?" Baie keer in jou huis sal jy vir pappa en mamma sê, "So, ek het gehoor van 'n behoefte vandag. Kan ons nie maar my ou klere gee nie?" Onthou die Here Jesus sê, "In sover as wat jy dit aan een van die geringstes gedoen het." En daai stukkie in die Bybel sê hy, "Jy het my 'n koppie water gegee. Jy het my iets aan gegee om aan te trek. Jy het my kom besoek in die hospitaal en in die tronk. Dis wat jy gedoen het. En sover as wat jy dit aan een van daai gedoen het, het jy dit aan my gedoen." So, Nehemia was besorg en dan bid hy daaroor. En dan sê hy vir die Here, "Ek is tot u beskikking." So dit is die verrassende van hierdie gebed van vandag. Is om in ons gebed vir die Here Jesus te sê, hier is ek, gebruik my. As u my kan gebruik as deel van die oplossing, ek is tot u beskikking. En so het Nehemia werklik waar alles agter mekaar gekry, sê goed gepak en hy's Jerusalem toe. En daar het hy 'n plan gebrakseer, die mense betrokke gekry en hulle kon die mure van Jerusalem herbou en hulle kon die stadspoorte weer in hulle plekke terugsit. So dit is vandag se gebedsboodskap. Nie net om alles vir God te gooi en te verwag hy moet alles doen nie, maar in daardie bekendmaking van 'n behoefte, jou besorgdheid en dat jy dink iets moet gedoen word aan die situasie om vir God te sê, "Hier is ek, Here,
gebruik my en moenie jouself gering skat nie. Ek kan julle vandag 'n storie vertel van 'n klein dogtertjie wat autisties is, wat vir haar pappa en mamma gesê het, kan hulle nie water afstuur vir die mense in die Karoo waar daar nie water is nie. En toe doen hulle dit. En dit het so geeskaleer dat dit later aan trokke en trokke en trokke vol water is wat afgevat is en wat mense op trokke laat laai het om afgevat het na die Karoo toe waar dit so droog is. En dit het begin by 'n dogtertjie wat autisties was, wat vir haar pappa en mamma gevra het en wat hulle toe het die radio mense dit gehoor. Hulle het met haar 'n onderhoud gevoer en vanuit dit het hulle al die mense in die land opgeroep om water in bottels te sit, dit na punte toe te neem, en dis met groot vragmotors wat in elk geval Kaap toe ry, is daar plek gemaak, opgesit en afgelaai in die Karoo op strategiese plekke. Begin by 'n dogtertjie wat autisties is, wat pappa en mamma gevra het. Kan ons vandag net sê, verras deur Jesus met jou gebed. God love it wanneer ek en jy afhanklik is van hom, maar ook wanneer ons tot beskikking is van hom. Ek wil jou uitnooi as 'n tiener. Hierdie volgende klompie sonnaande vir 7 weke in 'n ry, gaan ek en Marius, Dominee Marius en Benji 'n bietjie met julle praat rondom gesinne. Ek weet as 'n mens 'n tiener is, in jou gesin is dit 'n uitdagende tyd vir 'n mens. So ek wil jou aanmoedig en jou bemoedig en vir jou sê, luister dit saam, doen dit saam met pappa en mamma, doen dit saam met die ander lede van jou huisgesin. Sit tyd op sy om hierdie reek saam met ons deur te gaan. Ek dink daar's kosbare, fantastiese goed wat ek en jy in hierdie volgende 7 weke gaan leer en wat ons kan toepas in ons gesinslewens wat dit vir jou as 'n tiener heerlik en lekker kan maak, jou bydra tot die gesin sowel as jou gesin se bydra tot jou lewe. So ek wil jou uitnooi. Ek dink soos ek nou gepraat het, het Adri sekere flits is sommer net vir julle so in die agtergrond gesit om sommer net vir jou aptyd wekker te wees. Maar kom ek nooi jou uit. Vader, ek bid vandag vir elke tiener, ek bid vir elke jong mens wat in hierdie komende kwartaal nou weer met hulle skoollewe moet aangaan. Ek bid dat hulle veilig sal wees, beskermd sal wees. Maar ek bid ook Here dat u kinders wat 'n geloofskeuse vir u gemaak het tot beskikking van u sal wees, dat hulle kan gebruik as sout en lig by die skool, as 'n getuienis by die skool, as kinders wat hoop het, as kinders wat 'n visie het te midde van moeilike omstandighede in ons land. Ek bid vir jou en mag jy God se genade en sy liefde en sy teenwoordigheid ervaar en beleef ook in hierdie komende kwartaal in jou skoolprogram en in jou lewe. En geniet dit wat ons rondom gesinne gaan doen vir die volgende 7 weke. Amen.